Hallo en welkom by nog 'n episode van die Dirk Skeepers program. In hierdie episode kyk ons vinnig na die kwessie van bevoordregting. Ek is Dirk Skeepers en hierdie is die Dirk Skeepers program. <laughs> In hierdie produkskapersprogram probeer ek vir julle albei kante van die storie gee sover dit moontlik is. En deur dit te doen, kyk ek bietjie na die kommentaars, oftelwel die wat mense kan wel lees en sin van maak. Ek gee vir julle 'n bietjie van my opinie en dan gooi ek dit weer terug aan julle, die luisteraars, en ek moedig julle aan om betrokke te raak by die gesprek. Dalk as die stille meerderheid betrokke raak, glo ek, kan ons die malis aan beide die verregse en die verlinkse kante oor donder en dalk tot hulle sinne laat kom. En natuurlik kom hierdie onderwerp weer na vore omdat hel en zulle het aan 'n Twittergebruiker dat en ek nehaal nou aan hyso jy verstaan duidelik nie swart bevoorregting nie dit is om in staat te wees om 'n land te plunder en honderde miljarde te steel en herkies te word <laughs> en sosiale kan dink kommentaar hierteenoor poof, was ongelooflik en een van daardie kommentare het gekom natuurlik van Tolima Doncella dit is die voormalige openbare beskermer en baie mense sê held moet ek aanvoeg sy sê lieve Hellenzilla wit bevoorregting is universeel en kom met die premie wat die wêreld op witheid plaas plus opgehoopte historiese voordele om swart mense as plunderlaars en politieke aanspraakmakers te brandmerk is verkeerd, trek asseblief terug en vra om verskoning. En dit het nog net nog verdere kommentaar ontlok en soos ek gesê het, dit was willer as hy wil tuin. Maar deur alles het Tannie Helen haar vrou gestaan en probeer verduidelik. Sy probeer verduidelik dat die punt wat jy probeer, wat sy probeer maak het was dat as jy een groep as gevolg van hul velkleur omal onder een kamp skeer en veralgemeen dan kan jy dit met ander groepe ook doen maar die oorhoofse punt is dat albei hierdie veralgemeninge verkeerd is en natuurlik het mense hierdie nuance nie opgemerk nie en dit is dalk die fout met Twitter en toe ek bevoordiging hier inpons hier op die internet masjien dan kom media 24 natuurlik amper altyd eerste op en ek wil graag soos ek voorheen gesê het wil ek albei kante van die storie hier op my program hê maar dit is vir my moeilik om media 24 want dit te gebruik want hulle is natuurlik meeste van hulle inhoud is agter 'n betaalmuur dit terwyl hulle ook skep aan die ander kant aan en hulle Engelse kant ook deur advertensies te verkoop so dit hoop my om na die skakels wat beskikbaar is vir Jan alleman soos ek wat nie noodwendig die geld het om vir die elite agter hul betaalmure en dalk in hulle uitvoorhorings te gaan kuier net maar hierdie idee van wit bevoordiging het in die akademie ingegryp soos 'n kanker deur mense met politieke ideologie. En ons het nou al gesien hoe maklik dit is om die grootse klomp kak in akademiese joernale te kry, soos bewys deur die sogenaamde silkail so hawks. Die volle skakel tot dit sal ek natuurlik in die beskrywingsafdeling van hierdie episode plaas. Maar basies wat dit behels was dat akademie C20 fop joernale met lagwekkende afleidings ingestuur het, natuurlik met die regte politiese korrekte terme en meeste van hulle is gepubliseer veral in joernale met sogenaamde geslagstudies en queer studies. Nou net as 'n bysaak, ek het self gedink dat om my eie PhD te doen of PhD te doen by die Universiteit van Pretoria se Gies Besigheidskool, maar die toelatingsvereistes sluit in dat ek moet argumenteer in 2000 woorde hoe die views mas volmense reg was en dat hulle eintlik 'n goeie punt be het. Nou vra ek vir julle, hoe gemaak as ek fundamenteel nie met hierdie stelling saamstem nie want dit klink na 'n geval van of jy val in met hierdie idee van denken of jy val uit. So dit lyk vir my 'n Gies PhD is nie my voorland nie dis nou seker jammer uh veral omdat hulle sê diversiteit word aangehang soos 'n geloof behalwe natuurlik diversiteit van denke maar kom ons vat 'n stapie terug kom ons sê wit bevoorregting bestaan wel as jy wit is en jy stem daarmee saam hoekom is jy dan net die eerste een deur jou geld en ander bates weg te gee nie dis dan mos als bekom deur jou velkleur bevoorregting of hoe en toe ek presies hierdie vraag vra op Twitter word die doopale natuurlik bietjie geskuif 'n gebruiker AliWaggle sê dat dit is witbevoordiging het min te doen met geld en bates en het dit het te doen met persepsie dat wit mense meer bevoeg is en betroubaarder is en dat een aksent sogenaamd beter is as 'n ander. Nou daar moes ek bietjie meer gedink want dit mag dalk waar wees. Daar is dalk mense wat dink as hulle dokter of leerneur swart is, is hulle dalk minder bevoeg en ek gaan nie maak asof dit nie gebeur nie. Maar kom ons kyk dalk weer net na die oorhofse punt wat Tolima onselfe probeer maak. Hy het, het gesê dit is universeel dan as dit universeel is dan sal iemand byvoorbeeld soos Barack Obama, ja nee, in SA nooit ingestem geword het as president nie. En as ons kan fokus op Suid-Afrika, hoeveel wit mense het nie tegnies vir Mmusisi Maimane gestem of vir Herman Mashaba nie? Toeweereens, ek dink nie hierdie persepsie is so wyd versprei soos mense dink nie en dit word elke dag minder. Ek weet ek self is al menig te male geklop op amper alle terreine deur mense van welke veld kleer. En hier is dalk die grootste probleem. Ons dryf dalk net bietjie verder elke dag weg van die oorhoofse idee van mense se oordeel liewer aan die inhoud van hulle karakter in plaas van die kleur van hulle vel met hierdie fokus op wit bevoordiging en swart bevoordiging en wit en swart en asieer kleur pink pak en ek sien toe heel toevallig net hierso waar Arnold Schwarzenegger is behei by inkomste in Suid-Afrika en waar hy deur 'n ou in die rug geskop word deur 'n vleiende skop dit sal natuurlik interessant wees om te kyk wat gebeur na aanleiding van hierdie aanval deur 'n jong swart ou op 'n ou wit 71 jarige man al wat ek kan vra is my luisteraars om net julle oë oop te hou van die dubbelstandaarde as ons nou kan praat van wit en swart bevoordiging hierdie dubbelstandaarde van hoe hulle hierdie hele ding gaan spin in die media. Ek dink byvoorbeeld net vir jouself as dit 'n wit ou was wat 'n ou 71-jarige man in die rug geskop het, wat sou gebeur het en hoe hierdie seker net weggaan verduidelik word van Schwarzenegger wat soekery in Suid-Afrika moet. Moet hulle nie eintlik terugkom waar hy vandaan kom nie? Dit gaan net interessant wees om te sien wat mense sê van hierdie geval. En natuurlik kan ek heeltemal verkeerd wees en dit is waar ek net nou weer die vraag teruggooi aan julle my luisteraars. Laat my weet, stem jy saam in saam met die begin, die middel of die eind? van hierdie episode en hierdie raak betrokke in hierdie kommentare. Baie mense kan dalk baat vind deur jou insigte en so te groei as mens. En ek dink dis eintlik hierso waar ek hierdie episode gaan afsluit. As jy hou van wat ek hier probeer doen, teken in op die program deur sommer nou daar op jou foon die subscribe knoppie te druk. En verder kan jy my ook 'n guns doen deur hierdie episode te deel met jou vriende of jou vyande en soos ek gesê het, in te teken en saam te praat. Ge gee jou kommentare daar op Twitter tot 'n volgende keer. Totsiens.